Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons kyk na die woordjie getrouheid. En ja, die uitdaging van om regtig betroubaar te wees. Iemand te wees wat mense regtig kan sê, ek weet ons kan op hom staat maak. Dit sê ja, sy ja, sy nee, sy nee. Ek onthou so in, kan ek sê, in die Afrikaner kultuur, het was al 'n groot ding, nee. Ons het nie kontrakte gehad nie. Ons het nie prokureurs nodig gehad nie. Ons het handgeskud. My ja is my ja, my nee is my nee. So ek sê, dis so, dis op my eer. Daai is iets van dit, daai betroubaarheid. Ek doen wat ek sê. Oor vandag se skrifie, 2 Korintiërs 2 vers 9. Dit is juist hieroor dat ek geskryf het, om kennis te neem van julle getrouheid, en of julle in alles gehoorsaam die pad bly loop. Wat Paulus hier doen, hy het 'n vorige brief aan die Korinte geskryf, en hierdie brief het hulle ontstel. Daar het rumors geloop en hy het hulle uitgesort, hy het hulle geroer oor goed. En dan was klomp mense hartseer oor hierdie brief. En dan sê, kom Paulus in 2 Korintiërs en dan kom hy en sê, ek het hierdie brief geskryf en die doel was om die getrouheid in julle vas te stel. So ek wou hoor by julle, wat kom uit julle uit? As ek hierdie vraag vra, wat kom uit julle reinheid uit? Wat kom uit julle verhouding met God uit? Wat kom uit julle gehoorsaamheid uit? Ek dink nie net Paulus doen dit nie. Ek dink die Here, ek dink die lewe doen dit aan jou en my. Stuur vir ons briewe, stuur vir ons informatie. En dit wil uit ons uithaal. Wat is jou getrouheid? Wat is jou volharding? Jou persistentie? Deel van die eindtydsverhale van Jesus was baie. Gaan hy jou getrou vind? Gaan jy volhard tot die einde toe? Gaan jy klaarmaak wat jy begin het? So dis iets van die omstandighede toets binne in my en jou. Ons getrouheid. En hier is die woorde. Maar God vind dat ek en jy getrou bly. Vasbyt. Deur die woestyne, deur moeilike tye, deur toetse, geloofsworstelings, kom ek en jy bly getrou aan wat ons glo in Christus. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, hierdie lewe gee soveel toetse. Die skrif sê ons geloof is soos goud wat deur vuur gelouter word, Here. En soveel keer moet ek weer daai toets deurgaan van, hoe staan ek, hoe glo ek, hoe betroubaar is ek. Dankie daarvoor, Here, elke keer wat ons daar deurgaan, word ons sterker. Kan ons meer staan en net bly staan. Dankie daarvoor, Here. Here, maak elkeen van ons hierdie betroubare mens, man, vrou, vriende, werkers, collega's, maak ons betroubaar, betroubare volgelinge van Jesus. In Jesus naam. Amen. Onthou môre ons eredienste 11:00 SABC2 of jy kan het stream op Facebook in hierdie plekke en dan kyk jy ons dienste live saam met ons. Goed gaan, sien jou weer.